Welkom terug by die oordenking. Ons is nog steeds in die lijdenstijd en ons kyk na dele wat Jesus ook gesê het, na sy oploop, na sy kruisiging toe en hoe hy sy tyd op aarde mense geleer het en my en jou leer en vooral vandag hoe om te bid. In Matteus 6 vers 11 leer hy die disciples en vir my en jou, hy sê, gee ons vandag ons dagelikse brood. So dis 'n deel wat uit die Onse Vader uitkom wat jy miskien mee groot geword het of jy het hom nog nooit geleer nie en jy kan hom gaan lees in Matteus, maar Jesus sê, gee ons vandag ons dagelikse brood, dis wat ons moet bid. Ons moet vir die Vader vra, Here, gee my wat ek vandag nodig het. Want so baie keer wil ons baie goed, en ons hardloop dinge vooruit, en ons wil hierdie en daar en daar, en enig as ons so oud is, en hy sê, kalmeer. Dit wat jy vandag nodig het, kan jy Vader voor vertrou, en wat is ons dagelikse brood? Wat is die goed wat jy vandag nodig het? En jy kan dit opnoem, en sê, Vader, maar ek het vandag meer geduld nodig, ek het vandag meer liefde nodig, ek het meer... Waar het ook al is, maar dit is die brood waarvan ek en jy leef. En hy sê ook, ek en jy leef nie net van brood nie, maar dit wat God vir ons leer, hierdie woord. Nou, op 'n praktiese manier, vandag as jy eet, iewers in 'n maaltyd, miskien is dit 'n snytjie brood wat jy dan sny, en wanneer jy dit eet, dankie Here vir die brood wat jy kan eet, fisies, tasbaar, maar ook, miskien moet jy, as dit nie brood is nie, ander kos wat jy eet, sê Here, dankie dat ek voedsel kan eet wat my liggaam voed, maar voed U my ook, Heilige Gees, met dit wat werklik lewe gee. So vandag op 'n praktiese manier aan etenstafel, bid hierdie gebed en dank hom vir dit waarin hy voorsien elke dag. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U vir ons voorsien. En alles wat ons nodig het, baie keer voorsien U nog voor ons ou behoefte bepaal het, nog voor ons weet ons het iets nodig, het U alreeds die antwoorde en dinge in plek gesit en U voorsien elke dag. En dankie dat U sê, ek sal elke dag na jou kyk, jy is my kind, so moet nie bekommerd wees oor môre nie. Kyk wat ek alreeds vandag in jou hand geplaas het. Mag ons vandag stilstaan by dit, Here, en ons seëninge tel, die brood in ons hand tel, en sien, U het al reeds voorsien. Ons prys U, ons eer U, en ons dankie in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het, en net hierdie stukkie was miskien vandag vir jou 'n stukkie brood. Iets wat jy nodig gehad het om te besef, God sal jou nooit in die steek laat nie. Hy sal voorsien in dit wat jy nodig het. Tot môre, tot ziens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.